jullie gaan jullie wijzen om slime te maken. Het eerste wat je nodig hebt is een halve kopje warm water. Dan zal jij plastic nodig hebben. De laatste ding wat je zal nodig hebben is borax. En dan zal je natuurlijk een bakje nodig hebben. En dan heb ik een groot lepeltje en een klein lepeltje. Kijk, het eerste wat je zal nodig hebben is die borax en die warm water. En dan zal je je groot lepel nodig hebben. Dan sal jy jou borax vat en jy sal net soveel ingaan, nie te veel nie. So jy moet kyk dat het net soveel is. En dan sal jy dit ingooi en jy sal roer. Roer tot alles opgelos is. Na dit sal jy nie jou borax weer nodig hê nie, of dalk sal jy dit later weer nodig hê. Maar ek gaan dit nie nou gebruik nie. Dan, nou wat jy nodig hê is jou bakkie en jou lepel, warm water met borax in jou plastiek. Dan sal jy jou plastiek oopmaak en jy sal ingooi. Nou te veel maak nie, net vir nou net so veel. Kyk, nou dit sal jy jou kokende water ingooi en dan ek gaan net 'n druppeltjie of twee ingooi. Roer. Dan gaan ek vir julle sê, wat is die geheime resep? Dit is seeroom. Om het lekker fluffy te maak, gooi 'n bietjie in. Lyk het so. Nou gaan jy 'n bietjie borax bygooi. Net soveel. Gooi by, roer. En as alles begin by mekaar kom, dan beteken dit dit begin slime word. Dan gaan ek voel, het is amper slime, so ek gaan nog net een bietjie meer doen. En dit is begin slime word, want jy kan sien, dit begin by mekaar kom. En ek kan nie wag nie, dit is fluffy slime. Na 2 minuut is het duur, sal het so lang. En hou net aan borax bygooi of 'n bietjie gom. Ek gaan nou begin dan speel. En julle, ek het dan ook ander slime gemaak. Oh, ek is 'n bietjie meer gespeel. Ek het al lank al dan die knog gespeel, so ek gaan hierdie slime bygesit. Dan speel ek daarmee. Ek het al baie keer daarmee gespeel, maar ek het 'n klein boetie en hy het wat daarmee gespeel. Dankie julle om te kyk hoe om slime te maak. Bye!